My naam is Ina Strydom. Ek is die regisseur van 'n gedigteprogram. Dis die nuwe digbundel van Johan Meiburg. Hy is nog nie verskyn nie, maar hy het ons goedgunstiglik die geleentheid gegee om dit 'n produksie te maak vir die komende RSG Kunstefees. En ek was in die besonder bevoorregte posisie dat ek Louis van Niekerk kon gebruik om die gedigte voor te dra. Nou, Louis het een van die mooiste stemme waarvan ek weet en hy is een van die werklik groot name in die Afrikaanse theaterbedryf. So ek is baie bevoorreg dat ek dit saam met hom kon doen. Ons het nou vanoggend opgeneem en het was net, my mond het oopgehang en hy lees net so verskriklik mooi. Hy lees mense tot in trane in, want dis party sulke vreeslike aangrypende gedigte. So dit was verskriklik lekker. Nou moet ek nou nog dit verwerk en die program saamstel en ja. Sieraad van haar sitkamer was die ligbruin kas. Terugskouend vermoed ek dit was veneer. Met geelkoper beslag en twee panele glas, wat parallel in gleuwe heen en weer kon skuif. Loop jy oor die bontapijt, begin daar een menagerie van porselein met een vibreer. Wat vir my uitdagend was, is die feit dat ek het nog nie van tevore gedoen het nie. So ek het nog nie van tevore as regisseur opgetree vir so'n program nie. En ek vir al die technische deel, ek het nog nooit regisseur gehad wat die technische goed vir my doen nie. Die ander programme en goeders neem ek self op en redigeer en alles. En toe was daar nou iemand wat dit opgeneem het en het was fantastisch. Wat my uitgestaan het van die werk is, ek het 'n klompie gedigte uitgekies uit die bundel uit. Ek sou skat dis omtrent 'n kwart van die totale bundel. En dis net sulke mooi goed. Ek het dit saamgegroepeer in drie kategorieë en ek het dit genoem, dis 'n versameling oor landskappe en daarby sluit ek tuine en stede in en taal en verganklikheid. En die naam van die produksie is Woorde lok woorde. Dis 'n verkorting van een van die versreels wat in een van die gedigte is wat ons gedoen het.